Welkom by Podlitiek. Ek is Paul Maritz en saam met my in die ateljee is Ernst van Sail en Daniël. En in vandag se episode, die inhuldiging was lank. Zuma in die regsbank en DA se Jonathan Moakes bedank. Nou ja, kom ons ontnonsens bietjie die week se politiek. Ernst, jy sê verlede Saterdag was die inhuldiging en dit het so rukkie gevat en dit het ons 'n klomp geld gekos natuurlik. Ja, nee, die presidensiële inhuldiging was oor die naweek in Suid-Afrika en dit was die grootste en duurste nog, teen 150 miljoen rand. Nou, dit nu miskien vir perspektief in ag neem dat Cyril Ramaphosa se net, hy is 6,4 miljard rand werd, sy netto werd. Ja, dis vir my 'n klug. Ek dink die inhuldiging is baie simpel. Ek weet daar's baie mense wat hou van die vliegtye en hulle hou van hoe dit lyk en dit is 'n groot opwinding en alles, maar dis 'n mors van geld. Hoekom, wat se doel dien hierdie seremonie? Al wat eintlik kan gebeur, die president kan opdaag, hulle kan dit in die wetgewer hou, hulle kan dit in die grondwetlike hof hou, hulle kan dit by die ingebou hou, maar hy moet daar gaan, hy moet sy hand op die Bybel sit en hy moet sê, okay, en hy doen nie, dis al wat hoef te gebeur. Hy hoef nie al hierdie in Engels praat hulle van 'n fanfare te wees nie. Ja, nee, ek verseker, en wel die minister in die presidentskap het gesê dat dit goedkoper was in die verlede, maar sy het natuurlik 'n klomp van die versteekte kostes nie ingesluit in die manier hoe hulle dit bereken het nie. Verder as dit, ietsie wat hulle ook nie bereken het in hierdie koste nie, ek meen 150 miljoen is baie, maar soos ons nou sal weet wat in Pretoria bly, hoeveel paaie is oorgedoen, hoeveel, en is wonderlik dat paaie oorgedoen moet word, maar dit hoef nie oorgedoen te word wanneer die president ingehuldig word, of wanneer Magashule se dogter trou word, Parys se paaie oorgedoen. Ja, jy het nog gesê van hoe skoon alles ewe skielik nou blink. Ja, dit is absoluut, ek bly daar naby Loftus en ek ry en beweeg om Loftus gereeld en ewe skielik is ek baie geverf, die straatligte word reggemaak, goed word skoon gemaak, daar's plastiekvrugte in die winkelvensters. Ja, dit letterlik, dit is presies wat jy toe gesê het en weer eens, dit gaan vir my oor dat wat bereik ons hierdeur, wat is die doel hiervan, hoekom probeer ons nou ewe skielik vir hierdie een dag of vir die naweek dinge beter laat lyk as wat dit is, ons moet met die realiteite werk. So, die groot ding wat vir my interessant was van die inhuldiging was definitief sy toespraak, want ek dink 'n toespraak wat goed oorgedra is en 'n toespraak wat goed geskryf is 'n kunsvorm op sy eie. Hierdie een was nie regtig 'n kunswerk nie, maar dit was die veiligste, mees vanilla en plain toespraak wat ek in 'n lang tyd nog gehoor het. Ja, het hy nie selfs 'n bietjie in Afrikaans gepraat nie, dink ek. Yes, ek kan nie onthou nie. Daar's dele van, ek kan so min van dit onthou wat hy regtig gesê het, want dit was alles net hierdie leë beloftes en woorde wat jy altyd hoor van elke president reg oor die wêreld wat eintlik maar net wil bietjie positiwiteit en goed voel woorde vir sy mense. En dis maar eintlik presies wat tot dusver, met respek gesê, maar dis wat ons tot dusver in die Cyril Ramaphosa presidentskap gesien het. Goed, hy was 'n ruk lank president voordat hy nou amptelik ingehuldig is deur hierdie verkiesing, maar voor die tyd het ons ook maar gesien dat hy baie versigtig was en lig getrap het. En ek het gedink dit gaan verander nadat hy verkies is. Juis omdat 'n leier wat werklik 'n land reg moet ruk, nie kan bekostig om polities korrek te wees nie. Jy kan gaan kyk, ek bedoel, die impak wat Theresa May gehad het, of nie Theresa May nie, dis heeltemal, ons gaan nou raak praat, maar die impak wat Margaret Thatcher gehad het, was groot gewees by land se ekonomie, maar sy het dit nie gedoen deur polities korrek te wees nie, sy het dit nie gedoen deur te sê wat die mense wil hoor nie. Net 'n laaste gedagte vir my oor die inhuldiging spesifiek. As ons net kan kyk daar's nou die praktiese deel van die geld en die strate skoonmaak en al daai dinge, maar die simboliek agter die inhuldiging, as ons nou mooi daarna gaan kyk, wat simboliseer ons deur hierdie, dat ons 150 miljoen rand spandeer om die verkiesing van 'n mens te verstaan vier. 'n Mens wat ons verkies het, 'n mens wat ons, nou nie ek het nou definitief vir hom gestem, maar die punt is die volk, die land het vir hom gestem. En nou gaan ons en nou sê ons baie geluk met die feit dat ons vir jou jy weet hierdie stemme gegee het. Kom ons spandeer al hierdie geld terwyl ons mense letterlik in armoede lewe. Dis 'n verskriklike lelike beeld. En dan verder, dit vat hierdie idee dat politici hierdie leiers is, hierdie verlossers is my verskriklik lelik. Nou, hulle is mense wat ons moet dien, nie mense wat ons nou, jy weet, moet verhef en ewe skielik die loftes moet volmaak om hulle te vier nie. Wat eintlik moet gevier word is na die 5 jaar termyn en moet ons gaan kyk wat het hulle gedoen vir die mense, wat het hulle gedoen vir Suid-Afrika. Nie voor die tyd al hierdie geld spandeer met die hoop dat dinge gaan beter word nie, want ek in alle eerlikheid ek dink dit gaan nie. Ja. En jy sit nou baie klem op die idee van 'n mens, en iets wat ek weet of julle het gesien het nie, maar Tito Mboweni het op Twitter onlangs gesê
dat hy hou nie af van dat mense vir Cyril op sy naam noem, om net Cyril noem nie. Hy is president Ramaphosa. Nou dit is al klaar vir my, dit las nogal mooi aan by wat jy daar gesê het, hierdie amper cult of personality wat nou rondom hom gebou Maar ons mag sê FW en ons mag gepraat van PW en al daai dinge, ons Jacob was fine, maar nou eweskielik oor dit Cyril is, mag ons nie. So vir my lê dit op twee vlakke. Ten eerste moenie miskyk hoe kwesbaar Tito Mboweni se posisie is nie. So Tito Mboweni is natuurlik 'n ou wat in 'n moeilike posisie sit binne in die ANC en blykbaar binne in die kabinet. En verder as dit lê dit vir my ook op die punt dat ons werk maar met sosialiste en vir hulle is dis Chairman Mao wat verkies is, verstaan, dis nie, goed, ek sê nie, hy gaan noodwendig dieselfde optree nie, maar binne in die konteks, hierdie is die persoon wat ons, jy weet, met uitlei uit die woestyn uit in 'n sosialiste konteks, hy verstaan nie, dat die president eintlik net veronderstel is om seker te maak dat die res van die land kan funksioneer nie, hy sien dit as hierdie is die funksionaris. Maar nou ja, gepraat van Tito Mboweni en handel wat gedryf moet word, Daniël, jy sê, daar's 'n woord van ons borge. Ek sou letterlik eerder die 150 miljoen rand wat in die inhuldiging spandeer is, eerder by die Afrikaner handelshuis spandeer het, want weet jy wat, dan het ons eintlik werk geskep en jy weet, ekonomiese aktiwiteit bevorder. Maar nou ja toe, nou hierdie episode van Podlitiek word natuurlik met trots geborg deur die Afrikaner handelshuis. Hoe Afrikaans is jy? Drink jy jou koffie omdat tee te Engels is? Of loop jy skelm kaalvoet en klop jy nog jou eie botter in jou spaartyd? Wel dan is die Afrikaner handelshuis die perfekte tuiste vir alles Afrikaans vir jou. Besoek hulle webtuiste by www.afrikaner.com. Elke Podlitiek luisteraar kry R60 afslag indien jy die couponkode Podlitiek gebruik. So besoek weer eens die webtuiste www.afrikaner.com vir jou volgende winskoopie. Nou ja, kom ons beweeg dalk aan na die tweede onderwerp van vandag se bespreking en dit het te doen met die moeilikheid wat voormalige president Zuma, kyk daar het ek gesê president Zuma en nie Jacob nie, op die oomblik in die hof het. Paul, wat het jy daaroor? So net voordat ek begin wil ek hierdie punt maak. Ons sê dit baie politiek, maar ek wil duidelik uitwys. Ons sê gereeld Zuma was nie die probleem nie. Zuma was 'n simptoom van die groter ANC probleem en hierdie is die een storie wat die klokhelderste vir jou wys dat dit inderdaad die geval was van die begin af. Zuma het nie in 2008 begin steel nie. Die geleentheid was van baie vroeër dae gewees. Goed. Nou het president Jacob Zuma het verlede week buite die Hooggeregshof in Pietermaritzburg aan ondersteuners in Zulu vertel dat daar op sy regte getrap word. 'n Geheueverfrisser vir jou as luisteraar, Zuma staar 12 klagtes van bedrog, 1 van rampokkery, 2 van korrupsie en 1 van geldwasery in die gesig. En dit alles is in verband met meer as 780 bevraagtekenbare betalings van meer as 1,2 miljoen rand wat hy by sy finansiële adviseur Sabir Sheikh ontvang het in die laat 90s en vroeg 2000s. Dit het alles te maak met die wapenskandaal van die 1990s. Let wel, 'n dekade voordat hy president geword het, vroeg in oud-president Mbeki se termyn. So daar was 'n wapenskandaal met Thales, ek dink nie dis hoe die Franse dit uitspreek, maar dis die BBC het uitspreek, so kom ons gaan met dit, dat daai wapenskandaal en hy dra dit nog al die jare saam met hom wapens sou gekoop gewees het en daar was 'n ordentlike betalingkie terug na oud-president Zuma toe. Goed, nou sy regsverteenwoordiger sê dat die vervolging gestop moet word want hy moes destyds saam met Sabir Sheikh vervolg word, maar die nasionale vervolgingsgesag was te bang geweest. Ek wonder hoekom het hulle nie teen hom opgetree nie. Dis as nie, laat nie asof hy iets te maak gehad het daarmee nie. Wim Trenggrove wat vir die staat optree, sê dat as daar geldige gronde was 10 jaar terug, is daar nog steeds geldige gronde, dit het nie verval nie. En verder as dit maak die punt wat ek verskriklik baie waardeer, dat dit Zuma self was wat die uitsteltegnieke toegepas het, en nou het hy 'n probleem daarmee dat dit uitgestel word. Nou, Daniël, ek bedoel, dis jou spesialistveld, miskien kan jy vir meer lig op hierdie kwessies kry. Ja, wel, die punt is, Paul, eerstens wat ek kan sê, is daar's meer as net hierdie saak in die pipeline, daar's al sake wat vir jare geveg word en letterlik gestuit word deur die regering, en ons is betrokke by van hierdie sake, en ons gaan nou kyk wat met dit gebeur, of dit nou voort gaan of nie. Want natuurlik, hierdie saak is daar 'n mate van beheer oor, die staat kan verstaan dit al stuur in 'n rigting, so ek hanteer dit maar met 'n knippie sout, soos wat ek dink ons alles met 'n knippie sout in Suid-Afrika moet hanteer. Selfde met die kommissie, selfde met al hierdie ondersoeke, die regte maatstaf gaan wees oor wat gaan gebeur hierna. Gaan president Zuma vervolg word, gaan hy in die tronk sit, gaan hy aanspreeklik gehou word vir die korrupsie wat hy gepleeg het. Maar net 'n snaakse punt wat ek gesien het, is ek gesien president Zuma sê, ja, hy kan glad nie sy prokureur bekostig nie, hy het 'n wit prokureur gehad, maar hy kan nou nie meer die wit prokureur bekostig nie, dit kos nou te duur, so nou het hy maar 'n swart prokureur gekry, wat op sigself nog as 'n redelike, voel ek, rassistiese ding is om te sê. Bitterlik so, ja. Maar in elk geval, nie
nietemin. En daarmee saam sê hy dat hy's besig om hoedens en kouse te verkoop sodat hy geld kan hê om hierdie prokureurs te kan bekostig. Nou, ek dink weer eens, as ons terugkom by die knippie sout, ek dink dit is netwendig so waar nie. Ek dink meneer Zuma het genoeg eiendom om te kan pand, om genoeg geld te hê om hierdie knagskoste As jy nou maar net 7 hektaar grond in die mees vrugbare deel van Afrika gehad het, jy sou dit nou nie maar ongelukkig, jy weet. Of dieroorlosies. Of 'n firepool wat jy kan uit. Hoeveel kos dit? Hoeveel kan jy een van hierdie brand swembaddens uit vir hierdie per dag? Ek seker dit is daarom 'n paar rand. Maar die punt is weer eens, ek dink hierdie saak gaan noodwendig ergens heen gaan nie, in alle eerlikheid. Ek dink hierdie is dat dit mooi lyk, hierdie is vir die ANC om net bietjie te stabiliseer, hulle beeld na buite te verbeter. Ons het dieselfde gesien met die kommissie van ondersoek oor staatskaping, wat het nou daarvan gekom? Selfde met Life is the Many, wat het regtig daarvan gekom? Niemand aanspreeklik gehou nie, al hierdie families is verpletterd, al wat hulle gekry het is bietjie geld op die ou ende. Niks regte tasbare aanspreeklikheid kom hiervan. En in ander lande waar daar korrupsie is, sit die politici in die tronk. Hier by ons gaan hulle eers tronk toe, kom terug, pleeg korrupsie en dan hulle ryk. Nee, al wat ek hier sien, en ek is nou al lank genoeg in Suid-Afrika om te weet waar hierdie soort goeders gaan. Die ANC gedra homself soos 'n towenaar, basically. Iemand wat, hy trek jou aandag af hierso met 'n mooi meisie langs hom, of met 'n rooi doekie of iets wat hy waai, terwyl hy eintlik iets uit sy mou uit of in sy mou wegsteek of so iets. En op die ou end is almal verbaas deur die mooi toertjie wat hy gedoen het en almal op klaphande en dit is 'n ongelooflike vertoning, maar op die ou het van die dag was hulle almal gekil. Absoluut. Ja, miskien as ons hierdie punt net vlugtig kan afsluit. President Ramaphosa is gevra deur internasionale media, hy is vroeg toe sy eerste korttermyntjie begin het, wat gaan hy doen met voormalige leiers wat korrupsie en ander klagtes in die gesig staar, en toe sê hy wel, die reg moet geskied, dit was sy woorde, en die ding is, ons moet baie duidelik dophou, hy gaan elke jaar Davos toe en gaan vertel vir die mense in Switserland, nee, kom belê in Suid-Afrika, want ons is besig om dinge reg te kry, ons is besig om industriële skaal korrupsie aan te spreek, en goed, dit is miskien so, dat hy van sy kant af doen wat hy kan, maar as hy nie die vrot middel van die ANC gaan uitdruk en vir mense gaan wys, luister, hierdie is onaanvaarbaar, as hy dit nie gaan doen nie, dan gaan dit weer en weer en weer gebeur, en op 'n of ander dag moet ons van ons moet sien dat hy opgetree word. Ek bedoel, dit is duidelik soos daglig dat Zuma skuldig is. Maar die vraag gaan wees, gaan nepotisme of die mag wat hy binne in die ANC, spesifiek in die ANC in KwaZulu-Natal het, gaan dit deurslaggewend wees? Nou ja, dit sal ons maar moet sien. Gepraat van leiers wat nou maar die patroon byt, as ek dit direk kan vertaal, the bullet bite en dan nou bedank. Ons het hierdie week gehoor dat Jonathan Moakes, wat as ek reg verstaan verkiesingsbestuurder van die DA was, dat hy sy bedankingsbrief ingegee het, kom blykbaar al 'n rukkie. Daniël, wat moet ons weet van hierdie storie? Ja, Jonathan Moakes, soos jy gesê het, Paul, hy was die hoofveldtogbestuurder van die DA en hy's nogals redelike gesogte figuur in die party gewees, want hy het goeie werk gedoen. Jonathan was aan die stuur van die DA in die tyd van die enorme groei, hy was aan die stuur van strategie toe hulle so wonderlik gedoen het in die munisipale verkiesings in 2016. En hy's 'n baie intelligente, verskriklik bekwame mens, en hy het blykbaar al voor hierdie verkiesing het hy sy bedankingsbrief ingegee en hy gesê dat hy gaan bedank en hy is van voorneem om te bedank na die verkiesing. Ek dink dit verander so 'n bietjie die prentjie as mens in ag neem, hy het nou nie bedank na die verkiesingsuitslae en as gevolg van die verkiesingsuitslae nie. Maar interessant genoeg, hy het in hierdie skrywe wat sy bedankingsbrief het hy genoem dat die gees, of hy praat amper van die siel van die party, het absoluut verander en hy kan ongelukkig nie meer homself daarmee vereenselwig nie, dis hoekom hy nou bedank het. En ek dink hierdie dui weer op die absolute interne wroeging wat die party op die oomblik beleef. Die DA is besig om in twee te skeer en ek dink is belangrik dat ons vir die DA herinner dat die nasionale party het vanaf 1994 tot 99 en nog bietjie later tot 2004 van byna 20% steun in die land gegaan na absoluut heeltemal vernietig en niks nie. Hulle tot niks gegaan, hulle het met die ANC saamgesmeld. So die DA moenie gemaklik wees en dink, wel hulle het nou die 20%, hulle kan net doen wat hulle wil nie. Hulle moet regtig meer waak teen die gevare. En ek dink, en ons gaan nou daaroor praat, is die feit dat ek sien baie parallelle tussen dit, of basiese parallelle tussen dit en Theresa May in die Verenigde Koninkryke. Die idee dat jy sê nou dat hy het al geweet hy gaan bedank voordat die 20% resultate ingekom het. Maar op dieselfde tyd, jy kan dieselfde sê vir Theresa May in terme van, ek dink as jy so diep in 'n party is, waar as jy sy posisie het,
kan jy al 'n hele paar kilometer ver weg sien, daar kom 'n storm. En ek dink miskien as jy kyk na, jy bestudeer na wat hy gesê het, dan kan jy sien dat dit is nie maar net iemand wat gevoel het sy tyd is verby nie, maar eerder iemand wat gevoel het maar daar kom nogal rowwe tye nog. En dis nou, ekskuus Paul, maar dis nou meer as net Moakes wat so sê. Nou dat Zilla uit die party het, is hy besig om dieselfde te sê. Klomp mense wat uit die party het, is besig om dieselfde te sê. En wat vir my die heel slegste daarvan is, en ek weet ons luisteraars weet dit, en dis nie 'n geheim dat ek was redelik betrokke by die party gewees. En wat vir my die verskriklikste hiervan is om te sien dat daar vriende en kollegas is wat nog steeds by die party betrokke is, wat net absoluut nou gaan en sê, ag, maar Moakes in elk geval 'n aap gewees, of ag, Zille is net 'n rasis, hoe durf sy dit sê? Die vlak van, dit is regtig oppervlakkige nadenke, die mense gaan nie en doen enige introspeksie nie, en dit is vir my die grootste gevaarlikheid, dat die party glad nie bereid is om net bietjie na binne toe te kyk en te kyk wat gaan moontlik fout nie. Ja, so ek meen prakties dink ek, as jy nog wonder wat fout is, as jy sien jette, maar hier gaan jou stemme en jy weet nie wat aangaan nie, dan is dit sleg. Hulle weet presies wat fout is. Jy as politiek luisteraar het 10 intussen 'n oogie kon gooi op Helen Zille se rubriek Sondag, ek meen, sy het duidelik gesê, en ek meen die hele punt van 'n liberale party, ek dink in Suid-Afrika gaan 'n federasie dalk 'n beter idee wees, want mag moet verdeel word, en want ons is baie verskillende groepe, maar wat die DA probeer regkry het, is hulle het gesê, nee, hou op, dink aan wit en swart, dink aan jou as individu, as Suid-Afrikaner. Dit was die hele punt gewees, en toe begin hulle, in Amerika, of hulle hierdie Engelse uitdrukking wat eintlik met Amerika uitkom, to drink the Kool-Aid, jy weet, of om op die bandwagon te klim. Toe, ewe skielik, danksy mense, miskien soos Pumzile van Dam en andere, wel, Zille sê self, sy is verantwoordelik wel, Zille vat verantwoordelikheid. Maar veral met die rubriek van Helen Zille, daar's baie tussen die lyne lees in terme van toe klim die DA kliphard op hierdie ding van rasseverteenwoordiging en hulle moet 'n swart leier hê. Verstaan? Jy kan nie vir my sê is 'n liberale party wat individuele waardes hoog ag, wat die kernpunt van liberalisme is. Wat identiteit politiek. En dan speel identiteit politiek en groepe politiek. En ek verstaan, dis jy 'n verkiesing in Suid-Afrika gaan wen. Ek verstaan dit regtig. Maar moet jouself dan nie 'n liberale party noem nie, en besef dat jy jou liberale steun gaan verloor, want daai mense wil nie hoor ek is deel van 'n aparte groep nie. Hulle wil hoor ons is almal saam, World in Union, PJ Power speel in die agtergrond. Dis wat hulle wil hoor. So gee dit vir hulle of erken dat jy jou hart nie jou ruggraat verloor het. En moenie die intelligensie van jou stemmers beledig deur te sê ons is 'n nie rassige party en dan blaatant sê ons kies ons partylede of ons kies mense op meriete, maar dan gaan ons op dieselfde tyd ook bietjie daar sif en verander en 'n paar veranderingkies maak, net so dit bietjie meer rasse representative is. Die punt is, jy kan nie gaan en sê oor dat die ANC suksesvol is, volgens hulle ten minste met hierdie beleid, gaan ons net basies presies doen wat die ANC doen. Ons enigste verskil gaan wees, ons sê, wel, ons regeer beter en minder korrup as hulle. In 'n verkiesing waar mense spesifiek nie die ANC soek nie, hulle soek 'n alternatief. Presies, dit is absoluut dwaas. En ek dink ons hou nou met 'n fyn oog gedop wat gaan gebeur met die party. Ek is verskriklik bekommerd. Dit is my tragies, is my hartseer. Maar nou ja, wat kan mens doen? Die party is regtig besig om absoluut uit te verkoop. Maar in elk geval, gepraat van uitverkoop en bedanking, kom ons kyk bietjie na wat oor see gebeur het. Hierdie week was natuurlik groot nuus geweest, veral vir Europa en die Europese Unie en alles wat daarmee te saamgaan. Die eerste minister van die tweede vroue eerste minister, om bietjie identiteit politiek self te speel, van die Verenigde Koninkryk, Theresa May, het bedank en sy het in Mei aangekondig dat sy teen, ek dink in Junie gaan by oude bedank. Junie, Die 7de Junie gaan haar laaste dag wees. Ernst, het jy vir ons bietjie meer daaroor? So ek dink dit was 'n strategiese besluit in terme van as sy sou bedank voor die verkiesing, sou dit te veel chaos veroorsaak het. So ek dink sy het dit gewag tot dan. Maar op dieselfde tyd, nou daar's twee kampe wat ek nou sien op Twitter en in die nuus ook, is dat daar's die mense wat vir jammer voel in terme van sê sy het regtig haar bes probeer en sy het maar net 'n moeilike taak voor haar gehad. Ek is nie in daai kamp nie. Ek is in die kamp van sy was openlik 'n Remainer. Sy het openlik geback dat sy teen Brexit was. En as jy iemand soos dit is wat al gesê het ek is definitief teen hierdie saak, dan moet jy groot genoeg wees om te sê toe jy die geleentheid gegee word om die eerste minister te word, sê ek is geëerd dat ek hierdie posisie gegee word, maar ek gaan dit nie kan aanvaar nie, want my hart is nie agter hierdie ongelooflike belangrike saak wat die toekoms van my land gaan bepaal nie. En ek kan dit dan, en sy moes dit toe nie aanvaar. Ek stem met jou saam, Ernst, en wat mense vergeet is, ek dink sy
sy het 'n moeilike taak gehad. Kom ons sê eerlik met mekaar. Dis iemand wat jy sê wat teen Brexit was en nou jy skielik Brexit moet lei. Dis 'n onmoontlike taak. Maar ek is ook nie in die kamp wat voel wel kyk nou maar terug en nabetrag na sy was eintlik wonderlik en dis maar net moeilike wat sê hulle hard hand gedeel. Nie sy dit is nie so gewees nie. Sy het ek dink iets so 36 kabinetslede het bedank tydens haar amptetermyn wat nou nie voltooid is nie. Sy het die grootste verloor al ooit in die geskiedenis van die House of Commons ervaar met een van haar Brexit deals. Sy het een van die tradisionele Verenigde Koninkryke partye vernietig eintlik in die polls. Sy was nie 'n suksesvolle of ten minste moet ek sê onder haar toesig het dit gebeur. Ja. Wat mens wel kan sê is dat dit gaan goed met die Verenigde Koninkryk se ekonomie, werkloosheid is op 'n rekordlaagte. Dit gaan goed met die party en met die land in daai sin, maar sy was nie 'n goeie eerste minister nie. En dan net 'n interessante punt, net so as mens nou daarna kyk. Sy dink ek is die 4de of 5de eerste minister van die Verenigde Koninkryke wat nou amper 'n slagoffer is, as mens so kan sê, maar die punt is wat moes bedank het of uitgewerk is weens die Europese Unie, Margaret Thatcher, John Major, David Cameron en sy nou. Ek dink ek mis dalk een of twee, maar die punt is die Europese Unie was 'n groot vraagstuk en al daai mense is amptetermyne en al daai mense het oor die vraagstuk op die ouende toe nie meer hulle termyn voltooi nie. Miskien moet ons maar aanbeweeg na die Europese Unie parlement en natuurlik hierdie week is daar 'n groot verkiesing die Duitsers wat 'n sterk meerderheid eintlik maar behou het, hulle is dalk 'n klein bietjie af as ek reg verstaan, maar die interessante Ernst is dat die Brexit party eintlik oorweldigende oorwinning in die Verenigde Koninkryk behaal het. En ek dink vir mense vir konteks, ek dink baie min mense weet dat so hierdie Brexit party is nie die party wat die eerste referendum eintlik geïnspireer het nie. Dit was UKIP wat deur Nigel Farage gelei was. Toe het Nigel Farage nou onlangs afgebreek en sy eie party gestig, die Brexit party, want hy het geglo UKIP het 'n paar ander figure daar binne wat hy nie meer kan saamstem nie. Nou, daai party, die Brexit party, is 6 weke oud. En hulle het sopas die meeste setels gewen in die Britse verkiesing vir die Europese Unie parlement. Ek wil nou juist oor dit net dalk 'n bietjie duidelikheid gee dat vir die luisteraars wat nie presies weet hoekom is daar nou nog 'n verkiesing gewees en waar pas Theresa May in die House of Commons en alles. So natuurlik het elke land soos wat ons nou op 8 Mei gehad het hulle eie nasionale verkiesing waar hulle eie wetgewer aanstaan en hulle hoof van uitvoerende gesag of 'n president of eerste minister aanwys. Dit het gebeur en daar gaan dalk moontlik nog so 'n verkiesing in die Verenigde Koninkryk is. Hierdie verkiesing waar die Brexit party so goed gedoen het, is die Verenigde Koninkryk se verkiesing om hul verteenwoordigers in die Europese parlement te verkies. So met ander woorde, die Brexit party is nou nie oor dat hulle hierdie steun gekry het, ewe skielik 'n groter steun in die House of Commons nie. Hulle het 'n groter betrokkenheid en verteenwoordiging op die Europese parlement. En dit het hulle, soos jy reg gesê het, Ernst het hulle verskriklik goed mee gedoen, hulle het die meeste setels gewen. Maar interessant genoeg wat my nogals opgeval het, is die party wat tweede gekom het as ek reg onthou is die Lib Dems. En dis nogals 'n skok vir my, want die Lib Dems is absoluut vernietig gewees in die vorige twee algemene verkiesings in die Verenigde Koninkryk. Hulle het natuurlik absoluut misluk. Hulle het gegaan van ek dink omtrent 36 setels na iets so 6 toe tussen twee verkiesings. En nou het hulle skielik weer goed gedoen in hierdie een. Ek weet nie of dit dalk 'n teken van herlewing is nie. Dit is vir my en ek kan nie onthou waar ek dit gelees het nie, maar ek onthou iets dat die Lib Dems kom uit 'n plek uit van waar hulle glo die harde sosialiste het vir Labour oorgevat en hulle het nou meer na hulle ou amper soos die DA terug so iets wat in Amerika gebeur dalk, né? Interessant genoeg, die Lib Dems en die DA is deel van dieselfde internasionale hulle noem dit die International Democrats of Liberal International. Dis 'n organisasie, die Demokrate in Amerika, die Lib Dems in die Verenigde Koninkryk en die DA is lede van hierdie party. Hulle is sisterspartye. So ja. Dis amper asof daar so 'n bietjie van 'n parasiet binne in hierdie beweging is wat op die ou en dink hy wen totdat hy die gas doodmaak, die gasheer doodmaak. Ja, die idee van om te sê jy's 'n liberalis en dan gaan dit net 'n bietjie te ver. Ek dink dis eerlikwaar wat hulle in Amerika ook mense ons praat baie keer oor Amerika en ons internasionale nuus en ons sal seker nog in die toekoms ook, maar dat jy mense onder die naam Democrat het wat basies harde lyn sosialisme voorstaan, soos Bernie Sanders, AOC en so voort. Iets wat ek net baie interessant gevind het, ek dink dit was 'n beeld, maar ek praat onder korreksie, waar hulle die hoofopskrif gehad het van liberale wen groot in Europa. Nou, as jy gekyk het na wat daar gebeur het, kan dit nie verder van die waarheid wees nie. Ek bedoel, jy kyk na Italië waar Salvini se party, sy
soos regse party, die lege party sterk gegain het. Daar was Viktor Orban van Hongarije wat 'n regse politikus is met sy party wat gegroei het. Baie interessant genoeg, Marine Le Pen het vir Macron se party uit oorlê in Frankryk. Maar iets wat mense moet in ag neem is dat Marine Le Pen volgens my haar party Front Nasionaal is die Front Nasionaal nie? Ja, dis iets dit is Front Nasionaal. Ja. Het hulle ekonomiese beleide is baie links in terme van dit is eintlik minimum wage, ons mense ophef. Sterk staat. Ja, Dis maar net grense wat hulle maar baie eintlik, hulle is eintlik maar net 'n linkse party wat baie sterk is op grense en op national sovereignty. So ek dink daar kom baie mense se analise bietjie verkeerd, want hulle beskryf haar as 'n ver regse party. Sy is 'n rasist, want sy wil nie mense moet net instroom in die land oor die grense. Sy wil eintlik maar net 'n sterk staat hê, maar 'n sterk staat het ook bin beheer is oor sy grense. Maar dis mos altyd maar die ironie wat die Europa oor die algemeen het, is hulle het 'n vreeslike snaakse politieke spektrum wat baie anders te werk as die res van die wêreld. En net ek dink uit die staanspoor uit is Europeërs meer geneig om te glo in soos wat Helen hulle self beskryf as die bekwame staat of bevoegde staat. Wel, dis waar ons voorouers van gevlug het. Ja, absoluut, en baie Amerikaners veral. Ja, maar nou ja. Kom ons beweeg dan oor na 'n bietjie 'n silwerrandjie. Hierdie is episode gewees met hartseer nuus, maar daarom nie so tragies soos gewoonlik nie. Wat jy vir ons bietjie positief. Ek het twee stukkies positiewe nuus. Eers gaan net vinnig noem ons handelssurplus vir kwartaal 1 is op. Spesifiek in die landbousektor, dis oor die $660 miljoen. Ons is baie bly daar, meer as 11% groei jaar op jaar. En dan wil ek net 'n bietjie 'n lansie breek vir moedertaalonderrig. Kiswahili is nou amptelik erken as 'n amptelike taal in Rwanda. En hier in die suide van Afrika het ons hierdie idee van Engels en almal moet alles Engels, alles Engels. Ons het dit baie hard gesluk. Veral Ernst daar in die deel waar jy vandaan kom, Stellenbosch, waar mense, wel eintlik groot dele van die land. En dis vir my goed om te sien, my pa sê altyd dat dit gaan val so op 'n pendulum, nee, dat die moedertaalonderrig pendulum besig is om momentum terug te wen. Ek weet dat eintlik in die meeste dele van die ontwikkelde wêreld sê hulle moedertaalonderrig vir ten minste 8 jaar. Ek weet die Akademie vir Wetenskap en Kuns sê baie dieselfde, inteendeel hulle sê meer. Die punt is, as Kiswahili as 'n amptelike taal erken word in Rwanda, kan dit beteken dat jy nou PhD's kan skryf dalk daar, of hulle doen dalk moeite om die taal te ontwikkel, en dit sal dalk 'n bietjie ruimte skep in Suid-Afrika om Zulu, Xhosa en natuurlik Afrikaans net 'n bietjie geleentheid te gee om asemtaal. Ja. Nou ja, julle, soos paai in Pretoria wat vir eens mooi versorg word, is hierdie episode ook nou eers verby. Ons nooi jou as luisteraar uit om self bietjie te ontnonsens deur hierdie gesprek voor te sit in die kommentaar afdelings. Ondersteun ons gerus op Patreon as jy hou van wat ons doen. Dit sal ons in staat stel om 'n kamera te koop sodat jy die grootste Afrikaanse politieke potsending ook op video kan kry. Jy kan ook gerus vir ons 'n resensie los met jou klagtes en gedagtes.